Goeiemôre broers en susters. Dit is my hoop en my gebed dat die Here vir ons sal seën in hierdie erediens. Ons fotum vanmôre is ons geloofsbelijdenis. Sê in die hart saam met my. Ek glo in God die Vader, die almagtige skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan een heilige, algemene, christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en een ewige lewe. Amen. Ons seëngroet vanmôre kom uit Jesaja 43. Geliefde, luister, so sê die Here wat jou geskep het, wat jou gevorm het. Moenie bang wees nie, ek verlos jou, ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. Ons antwoord op die Here se groet is Psalm 33, verse 1 en 3. Hoor wat het Jezus in Matteus 5 oor die wet van God gesê. Moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak nie. Ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle hulle volle betekenis te laat kry. Dit verseker ek julle, die hemel en die aarde sal eerder verbygaan as dat een letter of letterstreepie van die wet sal wegval voordat alles volëindig is. Wie dan ook een van die geringste van hierdie gebooie ongeldig maak en die mense so leer, sal die minste geag word in die koninkryk van die hemel. Maar wie die wet gehoorsaam en anders so leer, sal hoog geag word in die koninkryk van die hemel. Ek sê vir julle, as julle getrouheid aan die wet nie meer inhou, as die van die skrifgeleerdes en die fariseers nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemel ingaan nie. Kom ons bid.
Hemelse Vader, oor u wet wil ons saam met Psalm 119 erken, u het u bevele gegee, dat het ten volle uitgevoer moet word. As ons toch maar net op een vaste koers kan bly, en ons aan uw voorskrifte kan hou, as ons al uw gebooie in ag neem, sal ons nooit raad op wees nie. Uw bepalings is regverdig. As ons hulle ter harte neem, sal ons u loof met een oprechte hart. Ons sal ons aan uw voorskrifte hou, moet ons toch nooit verlaat nie. En ons wil saam met Psalm 104 juig, ons wil die Heere loof. Heere my God, u is baie groot, u is beklee met koninklike luister, u is met een kleed van lig omhul. Dit is u wat die hemel koepel soos een tentdoek gespan en vir u woonplek ingerig het oor die waters daarboe. U wat op die wolke ry, op die vleels van die wind. Dit is u wat die winde u boodskappers maak, die weerligte u dienaars. Dit is u wat die aarde stevig gevestig het, sodat dit nooit sal wankel nie. Here, ons is hier om u woord te hoor. Ons ore is nou gespits vir u woord. Ons harte, ons gedagtes is gerig op u woord. Praat met ons om Christus wil. Amen. Jezus het daar langs die see van Galilea sy werk gedoen. En nou wil ek vanmorgen twee gedeeltes lees uit Markus, wat albei te doen het met die see van Galilea. Eers daar in Markus 4 by vers 36. Nou Jezus het nou, lyk dit vir my, die heel dag lang met die mense gepraat. En dan lees ons nou by vers 35. Laat daar die middag, sê Jezus vir sy disciples, kom ons vaar oorkant toe. Hulle het toe die mense wat daar was daar laat bly en hom saamgeneem in die skuit waarin hy gesit het. Daar was ook nog ander skuite by. Skielik het daar 'n groot storm losgebars en die golwe het in die skuit geslaan sodat die skuit al begin vol word het. Jezus het op die bank in die agtersteuwe gelê en slaap. Hulle maak hom toe wakker en sê vir hom, meneer, gee u dan nie om dat ons vergaan nie. Toe staan hy op, bestraf die wind en sê vir die see, hou op, bedaar. Die wind het gaan lê en daar het 'n groot stilte gekom. Toe sê hy vir hulle, waarom is julle bang? Het julle dan nie geloof nie? Hulle is met groot ontzag vervul en het vir mekaar gesê, wie kan hy toch wees, dat selfs die wind en die see hom gehoorsaam? Ek lees tot sover. En dan een gedeelte uit Markus 6. Nou daar lees ons daarvan vers 35 af, hoe dat Jezus nou die grootskare mense ten aanse kant op een wonderlike wyse kos gegee het met net 5 brode en 2 visies. En al die mense het genoeg gekry. Nou daarna, nou lees ons by vers 45, net daarna het Jezus sy disciples aangesê om in die skuit te klim en so lank vooruit te gaan na die oorkant, na Betsaida toe, terwyl hy nog eers die mense huis toe stuur. Nadat hy hulle laat gaan het, het hy die berg opgegaan om te bid. Toe dit aand word, was die skuit al ver weg die see in en Jezus alleen op die strand. Hy het gesien hulle roei swaar, want die wind was teen hulle. Teen dagbreek die volgende morgen, het hy op die see na hulle toe aangeloop gekom en hy wou langs hulle verby gaan. Toe hulle hom op die see sien loop, het hulle gedink dis 'n spook. Hulle het hard geskreeu, want hulle het hom allemaal gesien en groot geskrik. Maar hy het dadelijk met hulle gepraat en vir hulle gesê, wees gerus, dit is ek, moenie bang wees nie. Hy het toe by hulle in die skuit geklim en die wind het gaan lê. Hulle was heeltemal uit die veld geslaan, want hulle het nie werklik verstaan wat die vermeerdering van die brood beteken nie. Hulle kon dit nog nie begryp nie. Ek wil net lees tot sover. Matteus en Lukas
vertel ook die verhaal van die stilmaak van die storm. En Matteus 14 en Johannes 8 vertel ook die gebeurtenis van Markus 6, waar Jezus op die water geloop het. Nou, daar sit baie, baie meer in hierdie twee gebeurtenisse as net wonderlijke wonderwerke. Maar een mens moet bykie snuffel in die geschiedenis van Godse bemoeienis met Israël om die rijkdom en die diepte en die rarige betekenis van die twee wonderverhalen raak te zien. Net zo vinnig iets oor die see van Galilea. Eindelijk is dit nie rarig een see nie, dit is een binnenlandse varswatermeer wat aan hom een aardig is, is dat hy 212 meter onder seespiel lê. En dit is nie een baie groot meer nie. Sy totale oppervlakte is so 166 vierkante meter en rondom op die wal langs is net so 53 kilometer, reg rondom. Op sy langste is sy 21 kilometer, van suid na noord, op sy breedste 13 kilometer, van wes na oos, maar hy is tamelijk diep, op partyplekke tot so diep as 43 meter. Nou waar Jezus hulle is, is naby die noordpunt van die meer, naby Kapernaum, en van daar af na die oorkant toe, is maar een paar kilometer. Maar die area is nou bekend vir die skielike windstorms, wat deur die berge veroorsaak word. Storms wat selfs onder 'n oop blou hemel baie vinnig ontstaan, as gevolg van die steil berge en die diep kloewe waarin die meer geleë is. Die kloewe loop af na die see toe. En dan maak die wind nogal tamelijk groot branders en golwe op die meer. Nou daar, naby Kapernaum, kom trap die mense vir Jezus toe. Daar in Markus 6 is dieselfde, die mense trap hom toe, maar ons is nou eers hier by Markus 4 se verhaal van die stilmaak van die storm. Hulle wil vir Jezus hoor, hulle wil hom sien, want hulle het gehoor van hom, en hulle het gehoor van sy wonders. Party het dit dalk selfs al persoonlik beleef. Hulle is so baie, dat hy op 'n bootjie klim, om 'n bietjie weg van die mense af, een plek te kry om met hulle allemaal te praat, waar hulle op die wal van die meer sit en staan, en hy dan een keer in die water in, op die bootjie. En dis nou al laterig in die middag, as Jezus eindelijk vir sy disciples sê, kom ons vaar oorkant toe. Waarskynlik was hy toe al tamelijk moeg, want het het besig gegaan, die mense wou hom nie los nie, net waar hy gekom het, het hulle op hom toegesak, met siekes en lammes en blindes en kreupeles. Daarby moes daar ook spanning gewees het, want in die achtergrond het die onrus oor Jezus ook groter en sterker gebroei. Markus vertel in hoofdstuk 3 vers 6 al, dat die fariseers 'n komplot gesmee het met die volgelinge van Herodes, om vir Jezus dood te maak. En hy het sekerlik daarvan geweet. En daarby het sy familie, so vertel Markus, sy familie het begin dink, hy is nie lekker in sy kop nie. Nou, mens moet nou een ding oplet. Tot by hierdie punt is Jezus' bediening gekenmerk deur genesings, wat mense natuurlijk laat regop sit en kennis neem het, en deur kragtige, uitdagende prediking, soos die sogenaamde bergrede, wat aan die een kant mense vertroos het, maar aan die ander kant baie mense verskriklik ontstel het. Maar die stilmaak van die storm gaan nou baie verder. Dit bewys dat Jezus nie net 'n geneeser, 'n wonderwerker en 'n leermeester, 'n prediker is nie, maar dat hy ook mag het oor die natuurlike elemente, soos die wind en die see. En dit is vir Markus van groot betekenis, dis hoekom hy dit neergeskryf het. En inderdaad het hierdie gebeurtenisse groot en ingrypende betekenis. Wat het toe nou gebeur? Hulle het die mense gelos en na die oorkant van die meer begin vaar, waarskynlik het hulle geroei, of met 'n klein seil op die boot voor die wind gevaar, maar toe oorval die storm hulle skielik, soos dit in daai wêreld kan gebeur. So erg, dat die skuit begin water skep het, en die manne raak bang, en hulle benoud, want daar's niks wat hulle kan doen nie. En in skerp kontras met hulle vrees, met hulle verskriktheid,
Daar lê Jesus rustig in slaap. Ek dink hulle was seker ontsteld. Hulle maak hom wakker en hulle kla dat hulle gaan doodgaan. Hulle vra vir hom of hy dan nie omgee daaroor nie. En dan staan Jesus op en hy sê met dieselfde mag as wat sy Vader God daar aan die begin net gesê het, laat daar lig wees. Laat daar bome en plante en riviere en diere wees, net so. En dit was daar. Met dieselfde goddelike majesteit sê Jesus net, hou op, bedaar, net so. En dit gebeur. Dit word stil. Die koning van die eeuwe praat en sy skepping buig in stilte voor hom. En dan draai hy na die bang mensies toe. Hoekom is julle bang? Glooi julle na alles dan nog nie? Ongelukkig het die nog in hierdie vertaling weggeval. Die nuwe direkte vertaling sê nogal mooi en skerp. Waarom is julle bang? Het julle nog steeds geen geloof nie? Na alles wat hy vir hulle gesê het, na alles wat hulle al gesien het, dat blindes kan sien, dat lammes gesond word, dat dooies opstaan, vra hy vir hulle, glooi julle dan nog nie, wie ek regtig is nie? Verstaan julle nog nie, dat die koninkryk waarvan ek net ure terug met julle gepraat het, hier is nie? Verstaan julle dan nog nie, dat die Messias gekom het nie? Jy sien, hierdie geweldige daad wil onderstreep, wil bevestig dat Jesus sonder twyfel die verwagte Messias is. Dis hoekom Markus dit vertel, dit beskryf, en kyk nou mooi. Die beheersing van die see en die bewaring van die mense sluit glad en naadloos aan by Godse werk in die Ou Testament. Hy het immers die waterchaos van Genesis 1 getem. Hy het die oerwaters met sy woord onder beheer gebring. Psalm 104 vers 7 sê dit so: die groot waters het die aarde soos 'n kleed oordek, die waters het bo die berge gestaan, maar toe u die waters aanspreek, het hulle gevlug. Voor die krag van u stem het hulle die wijk geneem. En is dit nie wat Jesus gedoen het nie? Die waters aangespreek nie. Voor die krag van sy stem het die storm die wijk geneem. Jy sien, Jesus se aanspreek van die woedende see, sy redding van die in die boot is 'n voortsetting van die magtige dade van God, sodat die mense kan weet, die Messias het gekom. Die Messias is hier. Maar hoe 'n Messias is hy? Is hy wat die mense verwag het? Is hy wat die mense wou hê? Jy sien die tweede van hierdie see wonderwerke, die een daar in Markus 6, bring duidelikheid. As Jesus sy mag oor die waters op 'n ander, nog meer aanskoulike manier openbaar, hy loop daarop. Ten spyte van die stormwind, ten spyte daarvan dat hulle die boot nie geroei kry nie. Hier stap Jesus op die water. En wat hier gebeur, roep weer Godse optrede in die Ou Testament in herinnering. Veral een ontmoeting met Moses, ons sal nou daarna kyk. Ek wil net eers dit sê. Hierdie gebeurtenis wil baie duidelik maak hoe danig die Messias is. Heeltemal anders as wat die mense graag wou hê. Want jy moet nou oplet. In die voorafgaande gedeelte het Jesus so pas 5000 mense kos gegee. Kan jy jou hulle verbasing, hulle verwondering, hulle bewondering, hulle heldeverering voorstel? En as 'n mens dit nou lees, dan lyk dit asof Jesus haastig is, amper angstig is om sy disippels weg te kry, om hulle na die oorkant van die see te stuur, asof hy hulle wou wegkry. En ek dink, hy wou dalk, soos ons aanstond sal sien. Interessant genoeg, sê die Grieks eintlik, hy het hulle verplig
om in die boot te klim en vooruit naar die oorkant toe, naar Bethsaida toe te vaar, zodat hij alleen met die skare achterblij. En alleen sien hy die skare af en hy stuur die mense huis toe. Nou word nie vir ons vertel hoe hy dit gedoen het nie, net dat hy dit gedoen het. En dan gaan hy alleen teen die berg op om te bid. Nou wat is die verband tussen al hierdie dinge? Tussen die wegstuur van die disciples, tussen die huis toestuur van die mense wat graag daar by hom wou bly. Johannes, die baie skerp waarnemer, bring vir ons meer duidelikheid as hy die verbande lê. Jesus wou homself van die skare verwyder, want, so vertel Johannes, die skare wou hom met geweld koning maak, as 'n militêre en godsdienstige leier wat hulle van die gehate Romeine sou bevry. En sy alleen gaan bid, sou hiermee verband hou met die mense se verkeerde Messias verwagtinge. En sy haastige wegstuur van die disciples hou ook hiermee verband, want hulle was waarskynlik ook ten gunste daarvan. Trouwens, later dan sien ons dat hulle die disciples van hom vra, Here, gaan hy nou in die tyd koning word? Gaan hy die koninkryk vir Israel weer oprig? En dis na hulle 3 jaar al saam met hom was. Jy sien, dit was wat die Joodse Messias verwagting van die tyd was. Dit is hoekom Jesus die disciples daar wou wegkry. En hy wou hierdie verwarring aanspreek. Die verwarring, die verkeerde idee oor wat se koning Jesus sou en wou wees, dit moes reggestel word. Baie van Jesus se bediening was trouwens daarop gefokus om mense sy Messias verwagtings te verander, te heroriënteer, recht te stel. En het was vooral belangrijk dat die disciples dit recht sou verstaan. Hulle wat uiteindelijk in die voorste linie ter verdediging en verspreiding van die evangelie sou staan. Daarom laat Jesus vir hulle en vir ons hier sien wat se soort Messias hy is. Nie een wereldse koninkie nie. Hy stap oor die water na hulle toe, midde in, stormwind, sonder huivering, sonder vrees, en hy sê vir hulle, en dit is aangrypend, ego eimi, wat ons vertaal het as, dit is ek. Sy precieze woorde is echter, ek is, moenie bang wees nie. Oppervlakkig bekyk sê hy vir hulle, dis maar net ek, moenie bang wees nie. Eindelijk sê hy vir hulle baie, baie meer. Eindelijk vestig hy hulle aandag op wat hulle as getrouwe gelowiges oor die Messias moes geweet het. Hy maak 'n geweldige verklaring. Die Messias is nie maar net 'n wonderwerker nie. Hy is baie meer as dit, want kyk, die Griekse ego eimi is dieselfde ek is in die sogenaamde ek is verklaringe in Johannes. Ek is die brood van die lewe, ek is die goeie herder, voordat Abraham was, was ek, eintlik is ek, enzovoorts. En, hierdie woorde van Jesus, hier by die meer en die daar in Johannes, roep die Here se woorde aan Moses, ek het gesê, ek sal hier naartoe terugkom, dit roep die Here se woorde aan Moses in Exodus 3 vers 14 in gedagte, wanneer hy vir Moses sê, ek is wat ek is. Wanneer Moses hom vra, wie is u, hoe moet ek vir die mense sê, wie is u? En dan sê die Here, ek is wat ek is, gaan sê vir hulle, ek is, het jou gestuur. En deur op die stormwater te loop, en te verklaar, ego eimi, ek is, wys Jesus vir sy disciples, wat hy elders in Johannes sê, wie my sien, sien die Vader. Ek is, sê hy vir hulle, en vir ons. Die volle krag en waarde en betekenis van hierdie twee episodes dring eers volledig tot 'n mens deur, as jy Godse Ou Testamentiese beheersing van die chaos wat daarvoor die skepping was in gedagte hou.
want wat Jezus hier doen, echo daar die beheersing. Dit laat ons verstaan, dat die doel van die twee episodes nie maar net was om een storm te laat bedaar, of om die disciples te help om veiligheid te bereik nie. Dit was een geweldige harde aankondiging. Dit was om Jezus' messiaskap helder en duidelijk bekend te maken, te proclameer as het ware. Israëlse God, die chaos-temmer, wat die storm aanpraat en stil praat, hij was hier tussen hulle, Immanuel, God met ons. Die lang verwachte messiaanse tijd het aangebreek met meer kracht en gezag als wat enige iemand verwacht het. Dit is hoekom Jezus in Johannes 8 vir die mense sê, wie na my luister, behoort aan God. Nou wat kan ons nou, hier in die begin van 2021, antwoord op die woord? Wat kan ons meer sê as met Jezus in ons leven? Kom ons sê dit dan symbolisch, in termen van wat ons in die Bijbel gehoor het. Met Jezus in ons levensboot is ons veilig, selfs in die aangesig van die dood. Hoor toch wat hierdie woord vandag weer vir ons sê. Ons enigste troos in leven en in sterven is dat ons aan ons verlosser, Jezus Christus, behoort. Jezus Christus is die Heere. Amen. Ons antwoord op hierdie woord is die eerste vers van lied 578. Ontvang die Heere se seën en gaan in vrede. Geliefdes, die genade van die Heere, Jezus Christus, en die liefde van God, die Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees, is en bly met julle. Amen.